Goeiedag en welkom bij vandaag se online eredienst. Dit is en blijft mij voorreg om jou met die woord van die Here te bedienen. En dank je dat je ingeskakel het en mag dit vir jou tot groot seën wees. Outergewoonte begin ons met een lied waarna ons luister om ons in te stellen op die Here se teenwoordigheid. Een beruiming van Psalm 63. Ek soek u, o God, my God, ek dors na u, ek smag na u, soos in een dor en droë land, een land sonder water. Naar je God, soos een land zonder water, waar ik tot u nader, om bij u te wees, om bij u te wees. Als ik soms aan u denk, my God, u eens in die nacht, dan weet ik u help me, die hand ondersteun my, ek wil na by u blij, ek wil na by u blij. Liefde is meer groot als de liefde. Daarom zal ik u voor altijd prijs. My andere altijd om u na te lief. Want u is die liefde die ik liever, liever, liever. Ik zoek uwe God, my God, ik dors na uw God. Land zonder water, wil ek tot u nader, om bij u te wees, om bij u te wees. As ek soms aan u denk, my God, my pijns in die nacht, dan weet ek u help my, u hand ondersteun my, ek wil na by u bly, ek wil na by u bly. Want die liefde is meer waard as die liefde. Daarom sal ek u vir altyd prys. My ander hoop het om u na te lief. Want u is die liefde die ek liewe, liewe, liewe. Ons lees uit Markus 6 vanaf vers 1 tot 13. Lees saam met my. Jesus het daar vandaan weggegaan. Hy het in dorp gekom waar hy groot geword het en sy disciples was saam met hom. En toe die Sabbatdag aanbreek het hy die mense in die sinagoge begin leer. Baie het na hom geluister en is deur sy woorde aangegryp. Hulle het vir mekaar gesê, waar kom hy aan al hierdie dinge? En wat een besondere gave van wijsheid het hy, dat daar sulke krachtige dade deur sy hande plaasvind. Is hy dan nie een timmerman, een seun van Maria en die broer van Jakobus, Josef, Judas en Simon? En is dit dan nie sy susters wat hier by ons woon nie? Die mense wou niks van hom weet nie. Jesus sê toe vir hulle, een profeet word oral erken, behalwe in die plek waar hy groot geword het, en in sy familiekring, en sy gesin. Hy kon daar geen enkele wonderwerk doen nie, behalwe dat hy sy hande op 'n paar siekes gelê en hulle gesond gemaak het. Hy was verbaas oor die ongeloof van die mense. Daarna het hy by die dorpies in die omtrek rondgegaan en die mense daar geleer. Jesus het die 12 nader geroep en hulle 2-2 begin uitstuur. Hy het aan hulle mag oor onrein geeste gegee. Verder het hulle bevel gegee om niks vir die pad saam te vat nie, net 'n kierie. Geen kos, geen reissak, geen geld in die beurs nie. Hulle moes wel skoene aantrek, maar nie nog 'n kledingstuk saamvat nie. Daarby het hy vir hulle gesê,
waar jylle in een plek kom en in die huis ontvang word, bly daar totdat jylle van die plek af weggaan. En as een plek jylle nie wil ontvang nie, en die mense nie na jylle luister nie, gaan dan daar vandaan weg en skud selfs die stof onder aan jylle voete af as aanklag teen hulle. Hulle toe gaan verkondig dat die mense hulle moet bekeer. Daarby het hulle baie bose geeste uitgedruiwe en baie siekes met olie gesalf en gesond gemaak. Tot sover. Daar is mense in ons lewens wat ons bewonder en wat op een of ander positieve manier in ons lewe kom inspeel. So het ons dalk bewondering oor een bepaalde akteur, een sanger of een sportman en sportvrou. Ons erken hulle talent en gawe. Maar o wee, as daar die persoon iets negatief en afbrekend doen, dan is die moontlikheid dat ons hom of haar se muur verwerp en dit dan toe te skryf aan hulle menslikheid. Daar word die story vertel van George Washington. Wie was George Washington? Hy was die eerste president van Amerika en die twee termijne gedien tussen 1789 en 1797. Hy was 'n politieke leier, 'n militêre generaal en staatsman. Hy was 'n baie goeie staatsman en 'n wêreldleier. Nou vertel iemand hierdie story, dat hulle eendag 'n baie ou familiewoning iewers in die VSA besoek het. Die ou tannie wat in die huis gewoon het, was trots om vir die besoeker die hele huis te wys. Boek in die kaggel het daar 'n ou geweer gehang. Die besoeker het gevra of hy die geweer mag afval en daarna te kyk, waarop die tannie geantwoord het, ek is jammer, maar dit is nie veilig nie. Jy sien, die geweer is gelaai en oorgehaal. My oupa Groetjie het gereed gehou in geval hy moes ingryp vir die vryheid van die Amerikaanse state. Die besoeker wou weet of haar oupa Groetjie dood is voordat die oorlog vir die vryheid van die state gevoer is. Nee, het die tannie gesê, hy het baie oud geword en is in 1802 oorlede. Maar hy het nooit vir George Washington vertrou nie. Jy sien, my oupa Groetjie was saam met George Washington op skool en hy kon net nie glo dat Washington 'n weermag kon lei nie. Hierdie miskenning het Jesus self in sy eie grootword dorpie in Nazareth beleef. Hy kry die voorreg om op die Sabbatdag sy mense te leer. Baie is aangegryp deur sy woorde, maar dan fokus hulle op kennis van wat hulle van hom weet. Is hy dan nie 'n timmerman, 'n seun van Maria en die broer van Jakobus, Josef, Judas en Simon nie? En is dit dan nie sy susters wat hier by ons woon nie? Is hy dan nie 'n timmerman nie? 'n vakman wat met hout en klip en uister werk nie? Iemand wat landbouimplemente herstel, wat help met die konstruksie van huise en ook allerhande ander take wat handvaardigheid verlang. En nou leer hy hulle met gesag en wysheid. En dan lees ons hulle reaksie. Die mense wou niks van hom weet nie. Jesus het misluk tussen sy eie mense. Daarom die bekende uitdrukking, 'n profeet word nie erken in die plek waar hy groot geword het nie. Markus kom beklemtoon in die gedeelte Jesus se menslikheid. Hy is aan die een kant verbaas oor sy dorp se ongeloof en aan die ander kant kon hy geen wonders in Nazareth doen nie, behalwe om 'n paar mense gesond te maak. Waarop lê ons fokus? Op mense se besondere ervarings wat hulle dan geloofwaardig maak, dat hulle iets besonders moet doen wat beïndruk voordat enige tyd en energie aan sy of haar opinie sal spandeer. Paulus se opinie in die verband lees ons in Filippense 3. Ek sou op uiterlike dinge kon vertrou. As iemand op uiterlike dinge kon vertrou, ek nog meer. Ek is. En dan gee 'n lang lys indrukwekkende eienskappe wat swaar gewig dra in geloofwaardigheid. En dan antwoord hy, maar wat eers vir my 'n bate was, beskou ek nou as waardeloos ter wille van Christus. Want om Christus te ken, oortref alles in waarde. En aan die gemeente Korinthe, wat graag luister na indrukwekkende mense,
soos Apollos kom skryf Paulus dan, om meer breedvoerig oor wat waarde oortref vir die gemeente moet wees. In 2 Korintiërs 12 lees ons, om te roem het wel geen sin nie, maar terwyl dit dan moet, kom dit dan by gesigte en openbarings wat die Here gegee het. En dan vertel hy wat hy gesien en gehoor het. Maar ek weerhou my daarvan om hieroor te roem, want ek wil nie hê dat iemand aan my meer moet toeskryf as wat hy my sien doen of aan my hoor sê nie. Daarom, sodat ek nie hoogmoedig sou wees nie, is daar vir my 'n doring in die vlees gegee. 3 maal het ek die Here gebid dat dit vir my af weggeneem word. Sy antwoord was, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juist tot volle werking wanneer jy swak is. Daarom sal ek baie liewer oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Want as ek swak is, is ek sterk. Wat 'n vreemde opstandingskrag. Paulus se verhaal getuig van iets totaal anders. Hy het gebid oor dit wat sy lewe rem, maar sy gebed is nie verhoor nie. Hy fokus op dit wat belangrik is. Hy leef vanuit 'n ander werklikheid, die koninkryk van God. Hy leef vanuit die heerskappy van God, om in elke situasie en oomblik in God se teenwoordigheid te wees en waar Jesus regeer. Ekskuus tog. Waar Jesus dan regeer, beheer oor sy lewe uitvoer. Die krag van die Heilige Gees werk juis wanneer hy erken dat hy maar 'n kleipot is wat maklik breek. So leer Jesus sy disippels wanneer hy hulle uitstuur. Jesus is besig om mense te leer, maar hy roep sy disippels as medewerkers. Hy stuur hulle 2-2 uit, seker omdat nie een oor sy suksesse dan kan spog nie. Maar hy stuur hulle uit met 'n dringendheid, reis lig met die gesindheid van afhanklikheid. Hy bemagtig elkeen met 'n opdrag om die evangelie van bekering te verkondig. Bly by die wat die boodskap wil hoor en vertrek van die wat nie hulle hart en gedagte wil verander nie. Ja, sê Jesus, skud die stof onder aan julle voete af as aanklag teen hulle. Ek gebruik om aan te dui dat die wat hulle verhard teen die boodskap heidens is. Die stuuropdrag aan die disippels leer om onsself ook as Jesus se gestuurdes te sien. Hierdie proses van stuur gaan voort. Jesus stuur ons steeds as in ware vorm uit na elke plek waar hy deur ons wil kom. Dit is lewensveranderend om aan jouself te dink as iemand wat deur Jesus na ander gestuur word. Die uitnodiging is om jou hele lewe die van 'n gestuurde te sien. Wanneer jy nie motor bestuur, inkopies doen, saam met iemand werk, skool gaan studeer, wat ook al, jy is 'n gestuurde van die Here. Natuurlik sal mense maar min van jou verwag. Hulle ken jou gebreke en sogenaamde onvermoë, jou agtergrond, jou optredes. Mense misluk daagliks. Ons kan onsself ook aan ons eie mislukkings meet. Jesus het sy disippels daarop voorberei. Nie almal gaan ontvanklik vir jou manier van lewe wees nie. Een ding wat ons hieruit kan leer, is dat mislukkings nie 'n persoon is nie, maar 'n gebeurtenis. Mislukkings kan altyd lei tot beter dinge, want die rede, God se genade is daar. Hy skryf ons nie af nie, maar tel ons liewer op. Die mislukking van 'n rispe is die geboorte van 'n skoenlapper, die dood van 'n saad is die opstanding van die koring. Mislukking skep nuwe geleenthede. Wat sien jy nou in jou eie konteks en omstandighede, wat vir jou die geleentheid om diensbaar te wees? Dit is juist nou, in ons tyd en omstandighede, dat ons die geleenthede moet aangryp om vanuit God se liefde te leef. Ja, dat ons die nuwe werklikheid van God kan uitleef. Mag hy jou seën met wysheid om die regte ding te doen. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons Here, skep in ons die begeerte om hierdie tyd van chaos, pyn en verdriet, U lig te bring van hoop en genade.
Laat ons sout wees, bruikbaar om die liefde te leef. Neem my lewe, laat het Heer u gewy wees meer en meer. Laat my hart gedurig juig en van dankbaarheid getuig. Maak my hart vir u tot troon deur u gees wat in my woon. Rig my wil, gevoel en daad altyd na u wyse raad. Daarom bid ons om u seën. Mag u liefde ons na u trek. Mag u krag ons sterk maak in u werk. Mag u vreugde ons vervul. Mag u seën tussen ons wees en vir altyd bly. In die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Amen. 'n Geseënde dag. Tot 'n volgende keer. Totsiens.